Moenie die woordeerediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam. Ons verpersoonlik die woorde van Jesus. En hier in Johannes 14 waarmee ons besig is, is dit waar Jesus sê ek gaan na die Vader toe en ek gaan vir julle plek voorberei. Hoor wat sê hy hier verder in vers 4, Johannes 14:4. Julle weet mos waarheen ek gaan en hoe om daar te kom. Hierdie is daai woorde van redding, daai woorde van hemel en die ewigheid saam met die Vader. Julle weet mos waartoe ek gaan. Ek gaan na die Vader toe. En julle weet hoe om daar te kom, deur 'n verhouding met my, deur een met my te wees. Hierdie is die vraag. Weet jy waartoe is jy op pad en weet jy hoe jy daar gaan uitkom? Weet jy hemel en hel? Is jy seker van jou redding? Is jy seker van die Vader? Is jy seker van genade en saligheid? Jesus vra jou, Jesus sê jou, jy weet waar ek is. Ek is vandag in die regterhand van die Vader. En weet jy hoe om hier by my uit te kom? Deur die verhouding met my, deur te glo in my. So dis 'n eenvoudige reddingsgedagte. Is jy vandag seker? Jy's op pad hemel toe. Is jy vandag seker jy het 'n verhouding met Jesus? Is jy vandag seker oor die manier hoe 'n mens gered word, oor die ewigheid, oor die hemel en hel? En is nie so 'n eenvoudige vraag nie, want as jy regtig seker is daaroor, dan sal jy ook anders met ander mense werk. As jy weet daar's 'n hel, as jy weet mense gaan hel toe en sterf sonder Christus, dan sal dit 'n passie in jou hart wees om mense te vertel. Waar is Jesus? Wie is Jesus? En hoe het jy 'n verhouding met hom? As jy dit regtig glo, sal dit gewys word en gesien word in jou hele lewe. Kom ons bid saam vir hierdie verhouding met Jesus. Hemelse Vader, ons weet Jesus sit aan die regterhand. En ons weet ons kan alleenlik na die Vader toe kom deur U, deur Jesus. En daarom bid ons vandag, Here, dat ons dit nie net aan teologie sal glo nie, dat ons dit nie net godsdienstig sal glo nie, maar dat ons dit met ons hele hart sal glo. En Here, as ons dit so glo, sal dit wys in ons hele lewe. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir die liefde, dankie vir die genade, dankie vir die pad na die Vader toe deur Jesus. In Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.